Die VSA het 20 jaar gelede die Agoa ooreenkoms ingestel wat uiters voordelige handelsooreenkomste aan Afrika bied, soos dat die vrye uitvoere na die VSA. En hierdie ooreenkoms verval binnekort, maar die hoop is dat dit weer hernieu word. Hulle sit in September en dit het solidariteit vreeslik bekommer dat ons regering op die stadium gelyk het of hulle geen erns maak met hierdie verhouding tussen Suid-Afrika en die VSA. Nee, en ons het toe ingetree en daardie diplomatieke verhouding namens die mense van Suid-Afrika met Amerika opgebou. Juist ook om die VSA en onsself te herinner dat die regering van Suid-Afrika nie altyd die spreekwys van die mense van Suid-Afrika is nie. So ons het toe 'n verslag saamgestel wat juist die vraag antwoord wat Amerika het oor die voordele wat hulle aan ons bied. En een van die uitkomste daar is dat 1 uit 37 huishoudings in Suid-Afrika voordeel trek uit die Agoa ooreenkoms. En as mens kyk na algemene handel met die VSA, sorg dit vir amper 300.000 werksgeleenthede. Hierdie Agoa ooreenkoms sorg in 'n gemiddelde jaar vir omtrent 85.000 werksgeleenthede. Ons het ook daarin van die VSA verneem dat minister Patel in die departement van handel en nywerheid wel die nodige erns met hierdie saak neem. En ons doen daarom ook 'n beroep op die res van die regering om dit ernstig op te neem. Om te besef dat hulle primêre taak is om handel van Suid-Afrika met die res van die wêreld te versterk en nie te belemmer nie. Solidariteit sal voortgaan om bande te bou waar die regering dit afbreek.